Jy weet mos daarvan. Ja. Maar nou toe het ons die As krag jy die nommer het. Ja. Opa nog nooit krag. Ja, daar is hy. Elke maand weg. Dit is sake nou. Arme Nita stink. Daar moet hy sê haar familie. Net jy daar te gaan. Vertel my gou weer van daai girl. Vertel my van wie sy is en hoe sy is. Maar gou nou. Sy is maar net kry jy nie anders dan nie. Hulle moet steel om te roep, want hulle wil nie werk nie. Nou steel hulle geld. Die ou mense se geld, want hulle vra jou ID-nommer. En uit die nommer uit van jou ID kry hulle die hele psalm. Die hele psalm uit jou ID-nommer uit. Nou as hulle die ID nommer het en dan kan hulle vir jou airtime koop. Maar sy koop airtime uit jou van jou kaart af, want die dik maak hulle so wys laat hulle uit jou ID nommer uit kan werk om tik te koop. Niemand julle sal het moet maak aan die dinge. Soos hulle dit kan aangaan nie. Môre dan check hulle, hey, die ou meid is 52. Kry sy my haar ID nommer ook. Uit haar brein uit werk sy so by my ID nommer. Hulle sê daai nommer net so tjap tjap by mekaar. Fok man, ek by een keer man. En as met kos gaan, ek kan skaars 'n pakkie eitjies koop. Nee, 'n pakkie eitjies koop ekkie. Hè? Dan moet jy nog 'n tikkie steel uit my pay uit. Jou ma was daar.